Hallo. Naand. Baie welkom. Julle kan sit waar julle sit, is baie welkom. Ons doen dit seker nou maar vir COVID regulasies. Baie welkom. Ek is baie bly julle is hier. Ek sal vir ons open. Sluit asseblief jou oë. Here, dankie dat ons weer hier vanaand by mekaar kan kom vergader in U naam, Here. Ons weet in hierdie moeilike omstandighede wat ons vandag in leef, is dit moeilik om goed soos hierdie te doen, Here. Toch dank ons U dat ons nog steeds dit in 'n manier kan doen. Here, ons allemaal kom uit verskillende omstandighede en fases in ons lewens hier vanavond. Laat ons toch een boodskap huis te neem, Here. Laat ons die woord wat gespreek word hoor, ervaar, verstaan en beleef, Here. In U naam alleen. Amen. Genade en vrede vir julle van God die Vader, die Heilige Gees en deur die werking van die Heilige Gees. In U naam alleen. Right. Ons doen eers lofsang, as jy reg vir twee liedjies. 3. OK. I want to see the whole room jump. In one, two, in one, two.
is wat te doen. God, I look to you. Just what to do, and I will love you, Lord, my strength. Sing that out. I will love you, Lord, my shield. Oh, I will love you, Lord, my rock. Forever, all my days, I will love. Wat wacht
Want die rede van die Here vind ons in die skadu van die Heilige God, die Almagtige. Hy sal sê, die Here is my vesting. Hy sal sê, die Here is my toevlug en krag, my God wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die groot en al, die wat glo, sal die nooit ooit beskaam. My God en wie ek glo, op die sal ek vertrou, is my God. Ek vertrou die groot en al, die wat glo, sal die nooit ooit beskaam. Ek glo, hoop jy sal ek vertrou. In donker tye, geloof en hoop het toetsboor, en alles wat bekend is in a honderd verdwijn. Bly hier getrou, en ek sal sê, sê, die Heere is my toevlug en kracht. Is my God wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote man, die wat gloe, sal die nooit ooit beskaam. My God en wie ek gloe, op die sal ek vertrou. Stil. Here, soos ons stil raak, maak ons rustig voor U. Maak ons harte oop, maak ons gedagtes stil.
Laat ons weet, U is teenwoordig, Here. So, ek hoop julle het my tema al gelees. Dis hoe weet ons God bestaan. Dis 'n rowwe tema. Ek self bietjie bang om hom aan te pak, maar ek dink is nog steeds 'n belangrike onderwerp om veral om die vrae vandag vir mense te kan vra. Ons in COVID word ons nou ons is baie meer gekonfronteer met die dood selfs. Ek weet selfs julle wat nou in die skool is, julle het 'n ander skoolervarings wat ek gehad het. Ek weet self nie as hoe dit is waar julle nou is nie, toch weet ek as elkeen van ons in 'n stressvol situasie is of in 'n tyd is waar mens sukkel, dan bid mens. En in daai bid, hoop en bid jy, dit val nie op dowe ore nie. So dis hoekom ek dink hierdie onderwerp, hoekom dit belangrik is. So die preek gaan ek aanpak in fases, waar ek wil begin is na die geskiedenis van gode te verwys. So dit is maar net agtergrond wat ek probeer skets. So julle sal nou sien waarby ek wil uitkom. So verbeel jouself jy is in hierdie wêreld 3000 jaar voor Christus. Jy verstaan nie hoe die wêreld werk nie. En hier sê nou maar jy stap in die wildernis, hier stap jy en daar val 'n klip op jou kop. Jy het geen verwysing waarvandaan of dit kom nie. Jy is nie na by 'n berg fiets en niemand by jou kon jy nie gooi met hom of iets nie. So jy as daai persoon in daai tyd dink, okay nie, maar daar moet 'n God wees wat 'n beheer is van hierdie klippe wat luk raak op jou kop val. So dis hoe mense dit maar vir jouself verduidelik op daai punt. Daar's 'n God wat 'n beheer is van hierdie. Baal is 'n goeie voorbeeld in die Bybel. Ek hoop julle het al van Baal gehoor. Baal is die God van lewe en vrugbaarheid. Die Israeliete het gebid vir Baal sodat dit kan reën. Dit wys jou hoe hulle geglo het in daai tyd. Dit is hulle maak 'n God wat hulle kan sien. Hulle bring offers na hom toe en dan gee die God vir hulle iets en dan reën dit. Okay, maar wie is ons God nou? En van wat is hy die God? So dis hoekom ek my teks gemaak het, Exodus 3 vers 13 tot 14. Jy sal nou verstaan hoekom. Dit is die stuk waar Moses die brandende bos sien. Dit is die daai gedeelte in die Ou Testament. Dit is, ek hoop julle ken nou daarom al Moses se storie waar hy die Egiptenaar vermoor het, gevlug het. Waar hierdie gebeur is, hy het sy skoonpa se skape opgepas en toe is die brandende bos hier voor. En ok, dan lees ek vir julle. As julle Bybels het, lees asseblief saam. As ek net gaan praat, dan gaan julle nie noodwendig onthou nie. Maar, ok, so daar staan. Daarna sê Moses vir God, sê nou maar, ek kom by die Israeliete en ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle toe gestuur. En hulle vra my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? Toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. So, okay, dis nou eintlik maar net voetnotas, maar die woord ek is, dat ek nou nie te diep gaan in my teologie nie, maar God se naam is op die ou einde, as jy sy naam in Hebreë sê, Adonai, wat jy nou eintlik moet uitspreek as, is awesome, dit beteken ek is. So, hier kom God en sê, ek is wat ek is, en ek sal wees wat ek wil wees. So, skets nou, ons gaan net gou weer terug. Baal is hierdie God, wat jy voor offers kan bring, en hy sal jou terugbetaal met reën. Maar hier kom God en sê, ek is wat ek is, en ek sal wees wie ek is. Jy kan my nie manipuleer nie. Dis basis wat God vir Moses op daai stadium sê. As ek nog verder 'n prentjie vir julle kan skets oor wie ons God is en hoe hy is, dan sal ek Handelinge 17 wil vat. Weereens lees asseblief saam. Dit is Handeling 17 vers 22 tot 28. Eers 'n bietjie agtergrond oor die teks ook. Paulus het hier na Athene toe gegaan en Athene was 'n dit was 'n belangrike stad in Griekeland. Dit was baie ryk aan filosofie, opvoeding en kultuur. So die mense het gedink en daar was ook baie tempels waarin
al die gode kon aanbid in die Griekse mitologie. Maar toch, was daar hier een altaar, maar dit sal ek nou, okay, kom ek lees hier vir julle wat daar staan. 22, vers 22. Paulus het toe in die middel van die Areopagus gegaan en gaan staan en gesê, Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en kyk het, na plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe staan aan 'n onbekende God. Nou ja, wat julle aanbid sonder om daarvan kennis te hê, verkondig ek aan julle. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het, hy is die Here van die hemel en die aarde en hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. Nou hier is my 'n belangrike vers, of twee verse, vers 27. God het julle gemaak om hom te soek. Al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enigeen van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons, bestaan ons. Of soos party van julle digters ook sal sê, ons stam ook van hom af. Nou het ek vir julle gesê waar Paulus is. Hy is in Athene, sy stad ryk aan filosofie, kultuur en opvoeding. En dan hier is hierdie altaar vir 'n onbekende God. So Paulus gebruik dit as 'n vertrekpunt om te verduidelik wie hierdie God nou eintlik is en wie die regte God is. Want hier aanbid hulle hom eintlik sonder dat hulle weet. En hier verduidelik hy vir hulle. So maar die idee van die Grieke was om veilig te speel met hierdie altaar vir hierdie onbekende God. Dan sê nou maar so hulle bid vir hierdie een God sodat dit kan gebeur en vir hierdie God, maar sê nou maar ons los God uit. Wat ons eintlik nog heel pad gehelp het. En dis waar Paulus inkom met die regte God. En hierdie God is die God oor alles, wat heers oor die hemel en die aarde. En dan sê hy, by dit, hy is altyd naby ons. En ons moet hom kan soek ook. Ok, so, hierso het Moses die brandende bos gesien. Hy het 'n wonderteken gesien en God het vir hom gesê wie hy is. Wondertekens was redelik normaal in daai tyd. Soos wat ek julle nou gesê het, jy het nie veel verstaan in daai tyd nie. Soos as ek na iemand in daai tyd toe sou gegaan en gesê het, weerlig gebeur as daar wolke oor mekaar beweeg en statiese elektrisiteit vorm en dis waar die helder lig en al die geluid vandaan kom. Hulle sou nie dit verstaan nie. So wonderwerk in daai tyd was maar algemeen. Maar beteken dit dat daar vandag nie meer wonderwerke is nie? Ek hoop julle vra dit vir julle self nou daar, maar ek sê daar is beslis. Dit is net nie meer, dis nie hierdie absurde bo-natuurlijke goed nie, dit gebeur en dit hang net af hoe jy daarna soek en kyk. So ek het 'n voorbeeld nou, dis van hou met jou madder, as Edward net vir ons hier die video's kan speel. Ek sal nou vir julle verduidelik hoekom ek, maar kyk maar net eers. Miracles, hou met jou madder. Such thing as miracles. March 2006, McLaren's Bar. Oh, that's terrible. Gentle. That's in. Gentle. Ow. Here we go. Hey! Bravo, Chad. No way. That did not just happen. Am I dead? Am I dead? Miracle. Sraag Edward. So ek sê nie dit is 'n wonderwerk nie en ek stem ook heeltemal, maar wat my punt is Marshall het min of meer die regte idee. Hy soek die wonderwerk. Dit is nie noodwendig dat die potlood wat nou in sy neus gegaan het nou die wonderwerk is nie, maar hy probeer vir Robin verduidelik dat daar nog wonderwerke is. Ek moet nou hoe is dit in die realiteit? En elkeen van ons lewens gaan ons wonder. Ons gaan deur ons lewens wonder, ek maar gebeur daar nou hierdie wonderwerke. Dit kan so ver gaan as van bestaan daar God. En dit op die ou einde, elkeen wat glo en elkeen wat nie glo nie, is eintlik maar in dieselfde bootjie.
Altoe glo in iets wat hulle nie doodseker oor kan wees nie. En dit is wat Paulus probeer sê in vers 27 ook. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enigeen van ons af nie. Die punt is om hom te soek, veral as jy sukkel, want God is nooit ver van ons af nie. Selfs Stephen Hawking, die een van die beste wetenskaplikes en ateëste van ons tye eintlik, het self gewonder op 'n punt. Dis hoekom hy aan die einde van sy lewe die vraag gevra het van, miskien is dit hoe God se kop werk. As ek self uit my eie ervaring uit kan praat, ek probeer nou nie raar maak asof ek nou so baie leer by die universiteit of self so baie weet nie, maar ek troos myself altyd met die gedagte van, al weet die hele mens alles wat ons nou al op universiteite kan leer deur al die jare se ervaring, ons sal nooit alles kan weet nie. En dit is vir my waarin God lê. Okay, ons kan nog iets leer by 'n baie bekende of baie belangrike karakter in die Bybel, en dit is Thomas. So Thomas was hierdie twyfelkarakter, veral, hy is nie in die Nuwe Testament, veral met die opstanding van Jesus. Toe Jesus opgestaan het, hy getwyfel daaroor, hy het die mede disippels gesê, hy sal eers glo as hy sien, maar op dieselfde tyd sy twyfel het 'n doel gehad, hy wou nader aan die waarheid kom. Was hy net van, hy sit vast in hierdie twyfel en hy los dit net daar nie, hy het aanhou wonder totdat hy die antwoord kry. Dit is 'n goeie mentaliteit om te hê, jy moet dit net nie noodwendig 'n lewenstyl maak dat jy heeltyd skepties en sinies is nie. Dit is belangrik om net nie naïef te wees nie en tog te kan vra soos, okay, maar is hier die waarheid? En dan kom ons nou by Thomas se storie en nou gaan ek vir julle lees. Dit is Johannes 20 vers 24 en so. So Thomas, wat ook Didimus genoem was, een van die 12, was nie by die disciples toe Jesus gekom het nie. Die ander disciples sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vinger in die merke van die spykers steek, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. 8 dae later was Jesus se disciples weer by mekaar, en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande, en bring jou hand en steek hom in my sy, en moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here, my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie en tog glo. So Thomas het getwyfel en het tot geloof gekom toe hy vir Jesus sien. Maar waar lê dit, waar sit dit ons wat nou nie vir God sien nie en nie vir Jesus sien nie? So Jesus reageer op Thomas se belydenis waar hy sê, my Here, my God, sê hy, juist nou, glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat my nie gesien het nie en tog glo. Ons is diegene wat nie gesien het nie en tog glo. Dit illustreer dat geloof nie uit fisies sien kom nie, maar deur die Heilige Gees wat in ons harte kom praat en aan ons vat. So verder ook, ons is nie agter die disippels en Thomas nie. Ons kan net so maklik glo soos wat hulle doen. En dis wat Johannes ook verder probeer verduidelik as hy skryf, Jesus het nog baie ander wondertekens gedoen wat nie in hierdie boek geskrewe is nie, en voor sy disciples gedoen, maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur dit geloof kan kom, in sy naam die lewe kan hê. So ons soek te veel na bewyse vir God, en in buitengewone dinge, maar eintlik wat ons moet weet is deur geloof kry ons hierdie gemoedsrus. OK, so nou het ek vir julle baie tekste gegee en eintlik maar rondgegaan. As ek dit nou kan opsom. So Moses sien wondertekens en God sê vir hom wie hy is. Paulus gaan verder en sê, maar dit is hoe ek God verstaan. En hier kom Thomas en sê, maar ek het God gesien en nou glo ek. Op die einde ons moet weet, jy kan nie vir God manipuleer nie. Jy kan nie sê, God, wys my en dan gebeur dit net nie. God werk nie so nie. Dit beteken ook nie, hy is ver van ons weg en dat hierdie goed nie gebeur nie.
God sal doen wat hy wil. Laat die wil geskied, dis waar vandaan of dit kom. En as ek nou vir julle gereformeerde filosofie en theologie kan gee, is deur jou hele lewe, jy kan nou soek na God, maar eintlik moet jy maar net weet, hy het jou klaar gekry. Ek hoop julle verstaan dit, dit is, jy, eintlik wat dit nou eintlik maar vir ons sê is, chill, jy kan wonder en soek al wat jy wil, maar God het jou klaar gekry, jy kan rustig wees, sy liefde is in oorvloed. Dat ek net vir ons afsluit dan, sluit gerus jy En nou baie dankie weer eens, net vir alles wat u vir ons kan doen gee, al kan ons dit nie altyd fisies sien, Here. Dankie dat ons weer kan weet, u is by ons, dankie vir die gemoedsrus wat u vir ons kan gee. Here, wees asseblief met ons deur ons weke, waar ons elkeen iets anders moet aanpak, ander lewe moet lewe, Here. Dankie vir alles wat u vir ons elke dag doen en gee, Here. Wees by ons soos wat u vir ons sê, u sal wees. En vergewe asblief aan ons sondes. In naam alleen. Amen. Nou kan ons verder na ons klassies toe gaan. En daar is een slotlied. Nee, ja. Holy, holy, you are holy, holy, holy.
want to see you. I want to see you.